Mijn naam is Willem Avenga en die dag toe ons nou uitvind van die COVID, dit was so per abuis, niemand het ons ingelig en gesê, ja, daar is een total lockdown, nie. En ons het glad geen voorbereiding gehad vir so iets nie. En dit het ons in een baie groot dilemma gesit, maar dan luister jy na die nuus, daar is ondersteuning vir klein besighede en die president sê ja, mense met die local small businesses ondersteun, maar vir ons was dit absoluut een groot verlies. Gedurende die tyd van die COVID het ons goed gestoor in een ding wat nou nie waterdig was nie. En ons het omtrent al ons voorraad het ons verloor, wat naast nou by omtrent 90.000 rand werd was, deur die water wat ingekom het, deur die reen wat in die tyd geval het. En dit was vir my een ontzettende terugslag in die wijse dat jy sien dat alles wat jy met jou handen gemaakt het en wat jy jou alles ingesit het is verlore. En toe ons nou die geleentheid kry om in warme tyd te gaan werk, gaan bly, toe moest ons maar alle gewig ingooi en alles van vooraf skep, sodat ons kon, wanneer die geleentheid daar is, dat ons weer die stalletjie kon open, dat alles niet is en ons nie sit sonder enige voorraad nie. Wat vir my die hardste was, is die tye wat ons sonder absoluut enige kos was, maar dankie Vader, daar is nog mense wat een oop hart het en wat iets oor het vir hulle medemens. Ons het vriende, eindelijk het Etienne vriende, wat Helen en haar man, wat hulle het vir ons absoluut deurgedra in hierdie tyd. En die wonderlikste ding is, dis mense wat gaat, hulle vraag of verwacht niks terug nie. Ek het so 'n jaar en 'n half terug het ek skye hartaanvallen gehad en dit is alof 'n mens 'n knou weg het al klaar van dit, want ek glo dat dit 'n impak op jou as mens, deurdat jy verwag altyd die ergste en jou gesondheid is nie meer wat dit was nie, jy kan nie meer doen wat jy kon gedoen het nie. Maar dit het my daarin die geleentheid gegeen om nader aan my skepper te kom en nader om meer op God te vertrouw as wat ek op mense kan vertrouw. Ons dilemma op die oomblik is dit dat ons alhoewel die besigheid groei elke dag, sit ons met die probleem dat ons krijg geen ondersteuning van die toeristeraad se kant af nie. En die inkomste wat ons elke dag het, moet ons maar gebruik vir voeding en ons moet onsself maar onderhou. En dit is nou weer op vooraf gesikkel en geld wat ons nou weer by mekaar moet maak om dan uiteindelik weer in ons eie plek te kan trek. En soos die besigheid nou op die oomblik is, glo ek, dit gaat nie een makkelike taak wees nie, want die besigheid is baie stadig. Ek verstaan, die mens het ook die fondse om uit te gee op dinge wat nie noodsaaklikhede is nie. Verskoon toch, maar ek weet dat ondervinding uit die verlede uit, dat op mense kan die mens maar weinig vertrouw. Maar as jou vertrouwe op God is, dan hy is een waarmaker van sy woord, hy is een God wat lewe in en deur ons en oor ons, en hy sien elke mens, ongeacht of jy nou een rechtverdige is of een onrechtverdige is, of jy gelovig is of nie gelovig is nie.
maar dit hang van jouself af. As jy die hoe sal ek nou sê, die nodige doen, hy sal die rest doen, maar jy kan nie agteroor sit en verwag dinge gaan net in jou skoot inval nie. Maar my grootste gebed en begeerte is dat ons moet baie spoedig in een weer in een blyplek van ons eie kan wees, wat op die oomblik sien ek nie vir hoe dit enigszins gaan moontlik wees met die lae inkomste wat ons gaan hê nie, want om op die straat lewe wat ons nou weer gedwong is om te doen, want ons kan nie een blyplek bekostig nie, dit raak gevaarlik. Die kriminele elemente is erg. Hulle skroom nie om jou te beroof nie, hulle skroom nie om jou aan te val nie. Ek en my vernoot Etienne is al verskeie kere beroof en jy kan absoluut niks daaromtrent doen nie. Maar al wat ek kan vra miskien is dat jy toch maar ons sal onthou in die gebede, so dat God ook dan daar vir ons voorsiening sal maak vir een blyplek, so dat ons ook kan veilig wees en dit wat ons na die beste van ons vermoe doen om die juweliersware te skep en wat bekostigbaar is vir die plaaslike gemeenskap, laat ons dit dan kan volhou en volbring en dan dat ons ook dan daardoor tot seën vir ander mense sal kan wees. Baie dankie.